Hallo maatjies, dis daarom 'n lekker tyd van die jaar. Dis Kersfees. Kersfees is dit daarom net lekker. Ek kan nie wag vir Kersdag om aan te bied nie. Is wonderlik. Ja, julle, Kersfees is daarom so lekker tyd van die jaar. Ons kuier so lekker en daar's soveel liefde. Soveel liefde. Kersfees is vir my so lekker. Ek kan nie wag vir my persentjies nie. Ja, maar ons moet onthou, ons moet eintlik vir Jesus se verjaarsdag, hasie? Ja, Tommy, ek het dit nie vergeet nie, maar weet jy, Tommy, my mama sê, Kersfees is baie lekker, maar al die familie kom kyk, en partykeer kan hulle so ongelukkig wees en beklaai met mekaar. Ja, hulle sê Kersfees is 'n tyd van vrede en lag en vriendelikheid. Kom ek sê nou vir julle, dit kan maar 'n lekker geveg afgee hier oor Kersfees. Vooral as families by mekaar kom en al die ou koeie in die slote uitgesleep word. Oef, oupa, dit is daarom vreeslik nie. Maar weet julle maatjies, ons moet in hierdie tyd van Kersfees moet ons vrede op aarde help bring. Want die engele het gesing, vrede op aarde en die mense een welbeha. Ja, dis daarom een baie mooi lied, Tommy. Vrede op aarde en weet, mense kan so bekleierig raak. Ja, dit is vreeslik. Ja. Ja, Hassie, jy is helemaal reg as jy sê, mama en papa, begin nou al resepte uitwerk, om die spul by mekaar te hou. Ja, maar toch is Kersfees ook baie lekker, oupa, met ons neefies en niggies wat so speel in ons eetwaard limoen, en ons speel krieke. Ja, ek hou baie van Kersfees, en weet julle wat, liewe maatjies? Ons moet vrede bring. Christene moet vrede bring. Oupa, jy ken mos daai skrifie, nê? Ja, nee, dit staan so mooi geskrywe in Matteus, waar Jesus sê, gelukkig, geseend is die vredemakers, want hulle sal die aarde beerwe. Wat beteken dit, oupa, dat ons as Christene, ja, wat beteken dit? Ja, dat ons moet vrede maak en ons moet nie beklei nie, en ons moet in Kerstyd, moet ons uitreik na mekaar. Kom, ek vertel julle, kyk, as Jesus hier praat van vrede, dan sê hy eintlik moet ons mense help om met hom vrede te maak. O, oupa, so baie mense is kwaad vir die Here, of hulle hou nie van hom nie, of hulle ken hom nie, en dan doen hulle allerhande dinge, en ons moet hulle help, dat hulle met hom vrede maak. Ja, maar dit klink natuurlik totaal na ander story, want as hulle met hom vrede het, dan gaan hulle met mekaar mos op vrede. Ja, ek gaan dit bietjie vir my mama sê. As hulle met Jesus vrede, gaan hulle met mekaar vrede. Ja, dit klink daarom wonderlik wat jy daar gesê het, Bolie, dat as mense met God vrede maak, en hulle is lief vir hom, en hulle is nie kwaad vir hom nie, dan is hulle somme vir mekaar ook baie liever, en dan bring hulle vrede tussen mekaar. So die resep is, eers met Jesus en dan met die mense om jou. Ja, dis die ding, dis die geheim van Kersfees. As mense met Jesus vrede maak en sy geboorte herdenk en nie al die ou sideshows en dinge nie, dan kom hulle in vrede met hom en dan maak hulle somme vrede met mekaar. Onthou dit, maatjies, dat julle Kersfees vrede sal hê met julle mekaar en met jou niggies en neefies en boetie en sissie sommer. Ja, dis hoe mense doen. Jo, weet julle, ek sit nou en dink aan so 'n prachtige liedjie van Jesus wat gebore is in die stad Bethlehem. Ken julle daai liedjie? Ek weet so effens van daai liedjie. Ja, ek ken hom nie, Tommy, sing 'n bietjie vir ons. O, ek dink nou, maatjies, hoe gaan daai liedjie nou weer? Hoe gaan hy nou weer?
Vandag is gebore in die stad Jerusalem, Jesus die kindjie. Wag, ek dink nou, aha, Tommy, lyk my jy die wysie vergeet, jong. Is daar enige van julle maatjies wat die wysie kan onthou? O, nee, lyk my die maatjies het ook nie onthou nie. Dis Kersfees, dis Kersfees, en ons herdenk vir Jesus. Tommy, ek dink nie dis die lied daai nie, maar het klink ook nie sleg nie. Ach, baie dankie oupa, ek het nou skoon daai liedjie vergeet, en dis van die kinders en van die krib en Maria, en die kindjie van Jesus wat daar is. Maatjies, julle moet dit sing, en julle moet onthou Kersfees. Is die geboorte van Christus Jesus, en hy het ons allemaal baie lief. Gaan oupa sommer vir ons bietjie bid vandag? Ja, ek sal bid. Baie dankie Jesus, dat u vir ons vrede in ons harte bring, en dan kan ons vrede maak met almal om ons. Amen. Amen. Tata julle maatjies, geniet kerstyd en vrede, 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 vrede! Daar gaan definitief hierdie jaar vrede in ons huis wees as die familie kom kuier. Ek hou van vrede julle.